Anyway, so, ek gaan gou vinnig recap wat ons gister gedoen het. Gelukkig, we've got a double today, so I'm going to make sure you guys all get what I mean, no? I'm first going to do a few examples and then I'll carry on that page. Het julle gesien, gister ek het vir 'n fotootjie gestuur van daai deel wat so baie lig was? Okay, so nou ek hoop jy het hom daar gaan invul of dit vir jou afgeskryf. Right, so I first wanted to do a few worked out examples. So the first one, do you remember that yesterday we said whenever you have a root, you can actually write that in exponential form, right? So ek gaan sê, gaan gou daai wortel gaan skryf in exponentiële vorm, and that is still going to stay to the power of 6, right? Okay, now that inside part, 6 is ons wortel van 22, hoe gaan skryf ek dit as 'n eksponent? Over here, there's actually a to the power of 1. Nee. En toe het ons mos gesê, jy gaan dan sê 22 tot die mag, en dan vat ons die binneste een over the outside one. Nee, binne gedeel deur buite. So 1 over 6. Maak dit sin? Is julle reg? Nou moet julle vir my sê. Do you guys get where I get the 1 over 6 from? Goed. Now, because I've got a power to the power, wat gaan ek doen met daai twee eksponente? Ek gaan hulle met mekaar gaan maal. En 'n 6de maal 6 gee vir my 1. Nee. So eintlik is jou antwoord dan 22 tot die mag 1. Of eintlik net 22. Do you guys see? Want jy gaan sien by die huiswerk, gaan hulle vir jou sê, you've got to simplify without using a calculator. So dan moet jy vir my daai middelste stapie wys. If you don't, you lose a mark, nee? Because if you skip directly to just 22, dan kan hulle vir jou sê, ek sê nou net, I'm going to make you tie this to your underwear. Want jy bly vergeet. Second day in a row, nee? Nee, dan moet jy kop by mekaar hou, meneer. Okay. So, if you were to skip directly to just 22, it means that you use the calculator. En dan kan ek vir jou punte gee. Okay. Goed, kom ons kyk gou die volgende ene. 5de magswortel van minus 32. Okay, so, let's first write that in the inside part in exponential form. So that minus 32, I can say would be minus 2 to the power of 5. Stem julle saam? Okay, daai minus 32, I want to write it in exponential form. Nee? En minus 32 is dieselfde as minus 2 tot die mag 5. Is jy nog reg? Okay, nou wil ek gaan ontslaa raak van die wortel. Of as jy wou, kon jy miskien eers gesê het minus 32 tot die mag 1 op 5. You could have said that as well. So dan het jy net eerste van die wortel ontslaa gaan raak. Is julle by? Okay, laat ek gou eers hierdie ene klaarmaak, then I'll get back to that one again. So when I get up till here, I want to get rid of the root. So then I'll say minus 2, and then inside, the exponent on the inside, divided by the exponent on the outside, so 5 over 5, en dis mos 1. Nee, en dis weer kom, my plek is te min hierso. Dis weer kom by minus 2. You guys good with that? Lyk dit nou so bietjie beter as gister? Nee, nog as ek die gesig hier so kyk. Okay, ons doen nog, is that right? Have a look at this one. That's your second option. We take the minus 32 en hier staan ons eintlik tot die mag 1 as ek dit sou gaan doen. Nee.
So dis hoekom ek sê minus 32 tot die mag binneste eksponent gedeel deur buitenste eksponent. That's how I get the 1/5. Maak het nou sin. Okay. Now, because I've got to the power of 1/5, I want to make this in exponential form as well. So dan sê ek minus 32 is dieselfde as minus 2 tot die mag 5. En dit nog steeds tot die mag 5de. And then I've got to multiply those two exponents, which means that my answer will still just be minus 2. Hoe lyk dit? Is julle okay? Onthou net, whenever you see a root and you want to write it in exponential form, base stays the same, maar jou eksponent raak net binneste eksponent gedeel deur buitenste eksponent. Okay. Kom ons kyk gou hierdie enetjie, the one at the bottom. 64x to the power of 10 plus 36x to the power of 10. Heel eerste ding, can you see that they are like terms? Nee? Okay, so ek mag nie gaan vierkantswortel vereers nie. Ek moet eers gaan vereenvoudig binne in daai wortel. Do you remember that when we did roots, whenever you see a plus or a minus, it's usually like terms. So we could go and simplify first. Okay, so jy moet eers gou daai gaan bymekaar tel en dit gaan dan vir my gee 100 still x to the power of 10. Is julle nog reg daar? Okay, en dit sal jy kon gaan sê is mos nou 10x tot die mag 5. Is julle alright daar? Any questions? Goed, kan ek maar skip? Iemand wat nog skryf hier? Okay. Okay, klaar. Okay, kyk gou hier. This is more or less what your homework is also going to look like. Simplify without a calculator. Met ander woorde, jy moet vir my jou stappe gaan wys. Goed. Nou die eerste enetjie, gaan ek vir jou gaan sê, let's first change the fraction so that it would also be in exponential form. Okay, nou 8 is mos dieselfde as 2 tot die mag 3, nee? And 27 is the same as 3 to the power of 3. Is julle by daar? Is julle nog reg? So ek het net eers gou die binnekant gaan verander. Okay, now, because both of these exponents on the inside are to the power of 3, kon jy mos eintlik gaan sê het 2 op 3 tot die mag 3. Nee. En dan dit tot die mag minus 4 op 3. Maak het sin? Okay. En nou, omdat ek 'n mag tot die mag het, wat gaan jy doen met daai? Jy gaan hulle gaan maal, nee. Dan gaan jy kry 2 op 3 tot die mag minus 4. Nou kan julle onthou your exponent rules. When I've got a fraction and my exponent is a minus, wat gebeur as ek daai 'n plus wil maak? Dit gaan omswitch, nee. Okay, met ander woorde 3 op 2, kan jy sien ek het hulle net omgeruil tot die mag 4. Is julle reg?
Okay, en dan hierdie laaste stukkie kan jy nou maar gaan skryf het. Ekskuus, ek gaan nou langsaam want my plek is min. 3 tot die mag 4 gaan dan vir jou gee 81. En 2 tot die mag 4 gaan vir jou gee 16. Jy kon daai stukkie met jou sakrekenaar gaan doen het, want wat sê ek eintlik vir jou? If I tell you to do it without the use of a calculator. What am I actually saying? You show all your steps. No. And I did show every single step, so I could still get my marks. En al sê hulle dit, as jy klaar is, gaan jy terug en jy sit daai ding in jou sakrekenaar in, wat vir jou oorspronklik gegee is, in other words this, and check whether you get the same answer as you did. As jy het nie kry nie, dan weet jy, gaan terug, kyk gou waar het ek my fout gemaak. Okay. Good. Let's look at the next example. A tot die mag 2 op 3 maal derde magswortel van a tot die mag 4 over a to the power 3/4 times 4th root of a to the power 4. Okay, so the first thing I want to do is write those roots in terms of exponents. Nee. Okay, so probeer jy gou net vir my dit gaan skryf in terme van eksponente. So hierdie gaan jy verander en daai gaan jy verander. So it would be a to the power of something. Skryf gou, want ek wil nou kyk, jy moet nou sien of jy regtig weet wat aangaan. Net daai stukkie. Het julle hom? Okay, so hierdie vierkantswortel moes geraak het a tot die mag binne gedeel deur buite. So 4 op 3. Het jy hom so? Okay. The one at the bottom would become a to the power of 4 over 4. Met ander woorde eintlik net a tot die mag 1. Okay. Did you guys all get that? Goed. Now, can you see both at the top and the bottom? My base is A. My basis is A. Nee, en as jou basis dieselfde is en jy maal, wat mag jy doen met eksponente? Plus. Okay, ek gaan nou weer gou treinry gaan langs aan skryf. Skryf asseblief jou nou onder. My spasie is nou net te min, hè? So ek gaan sê A tot die mag 2/3 plus 4 op 3 en onder gaan ek hê a tot die mag 3/4 plus 1. Nee, you guys all good? So dan gaan ek hê bodylyn a tot die mag 2 en shorts toe maar. En julle kan ek gou ietsie verander. Want nou gaan dit 'n crappy antwoord wees. Ek moes maak gou hier dit net 'n A. Sorry. Is julle reg? Skus, vee net gou daai 4 uit. Wat beteken hier raak hy 1 op 4? Sorry, maar anders is dit regtig nie 'n lekker antwoord nie. So that becomes 1/4. En dan 'n 3/4 plus 'n kwart gee ons nou vir my net 1, né? So meaning at the bottom you will have A.
Is julle nog by? Okay, en a kwadraat op a is eintlik dieselfde as net a. Okay. Enige vrae sover? Ek sien nog steeds 'n paar wat nie lekker is, hè, maar lyk dit almal beter as gister. Okay. Right. Can I skip? Is daar iemand wat nog nie skryf? Okay. Die volgende deel, die volgende slide, hoef jy nie te skryf nie. Jy kan nou kyk na hierdie deel. Boaan staan nog voorbeelde. Jy gaan nou dadelik sien as ek omblaai, dan lyk dit dieselfde. Is jy klaar geskryf? Okay. So the first one says, die eerste ene sê, skryf x tot die mag 1 en 3/4 in wortelvorm. I want you to write it in third form. Okay, now your first step there is, can you see that my exponent is 'n gemengde getal, nee? Kom ons maak hom net gou-gou 'n onegte breek, want dan kan ek sien wat kom bo en of wat kom binne en wat kom buite, nee? Okay, so I'm going to say x to die mag, onthou 1 maal 4 gee vir 4 plus hy 3, so 7/3. Okay? So ek het hom eers gou-gou onegte breek gemaak. Goed. Now that I am going to go write in exponential form, want dit gaan gelyk wees aan vierkantswortel van x, en nou kyk gou, the top one is the exponent that's on the inside, so daar soos hy. The bottom one is the exponent on the outside, met ander woorde hierso. Ja. Ekskuus, 4, sorry. Okay, so daar, die enetjie aan die buitekant is die 4. Is julle alright? Okay. Nommer 2 sê hulle vir jou, vind x kwadraat plus 2xy plus y kwadraat tot die mag 'n half. Goed. Nou wat jy heel eerste hier sou kon doen, is gaan faktoriseer gou-gou daai 3 term binne in die hakkie. And if you factorize that, you're going to get x plus y times x plus y, nee, en dit nog steeds tot die mag 'n half. Nee, maar nou omdat daai twee hakkies dieselfde is, I can say x plus y to the power of 2 and that to the power of a half. Goed? Nou, die oomblik as ek 'n mag tot die mag het, like I do here, then I'm going to multiply those. En 2 keer 'n half gee mos vir my 1. And that is why you'll see your final answer there is just x plus y. Want is eintlik x plus y tot die mag 1, maar ons skryf mos nie daai 1 nie, nee. Jy kan hom net gelos het x plus y. Alright. You guys good? Okay. Ek gaan skip, nee, want jy het mos als voor jou. Okay, die volgende enetjie sê hulle vir jou, vind sonder 'n sakrekenaar an 8 to the power of a third. Now, there's no way you can do that out of your own, nee? Jy kan dit nie doen sonder 'n sakrekenaar nie. So, die eerste ding wat ek wil doen is, gaan verander daai breek inside the brackets. Go change that so that it would also be exponential form. Okay, so ek gaan sê, 'n 8ste is mos dieselfde as 1 op 2 tot die mag 3 en dan dit tot die mag 3, nee. Okay, now, I don't like working with fractions. So kom ons vat daai 2 tot die mag 3 op, dan raak hy soos op jou notas 2 tot die mag minus 3.
tot die mag 'n derde. Are you guys good with that? Nee? Okay, en nou weer eens die ou storie, ek het 'n mag tot 'n mag, so I can multiply those two exponents, which means that you're going to get 2 to the power of minus 1. En 2 tot die mag minus 1 is mos 'n half. Okay. Laaste enetjie. At the last one they say, find without a calculator the following. Nou weer eens, sien jy daar's 'n plus binne in jou wortel? Wat beteken, stop, jy kan nie vierkantswortel gaan kry nie. First, simplify. You'll see on your notes there's a little bubble on the side. Ek gaan hom nou weer uitvee. Wat sê, you cannot say that will be 3 over 4 plus 1. Jy kan nie. Jy moet eers gaan vereenvoudig. So maak daar vir jou nota. Simplify. Okay. Nou, eerste stap gaan wees, tel hierdie bymekaar. So omdat ek sonder 'n sakrekenaar moet jy gaan wys. I've got to show that I make my denominators the same. So it would be 9 over 16 plus 16 over 16. Jy sal sien, hulle skryf hom net daar as een breek. Which means that I'm actually going to have 25 over 16. En dan, vierkantswortel van 25 is 5. And square root of 16 is 4. Okay. So eintlik nie so moeilike ene nie. The main thing was simplify first. Okay. Enige vrae? Goed. Ek gaan nou vir jou huiswerk gee vir hierdie deel. When I see you guys again last period, dan gaan ek werk wat baie soos hierdie is. Gou weer 'n stukkie verduidelik en vir jou nog huiswerk gee. So please, the rest of the period, don't sit and do nothing. Do your homework, want jy kry dubbel, want ons het vandag 'n dubbel. Okay. Kan ek maar skip? Almal het mos hierdie voor hulle, né? Okay, so your homework will be the following. Exercise 7. Nee, toe, dis kort vinnige goedjies, moenie skrik nie. Nee, toe. Kyk gou daar, maar dis min. Die volgende een is min. Kyk gou, dit lyk baie omdat dit 1.3, 1.6, 1.7, 1.9, 1.10, dit lyk baie. Okay, en dan by, onthou net, dis sonder 'n sakrekenaar, so show your steps. Nee, anders is dit 'n 0 in die toets. By nommer 2 is dit lekker maklik, is net vereenvoudig, daar's 4 by hulle, and then number 3 also simplify. Okay, good, so I'm going to stop there. Use this time now to start doing homework, please.